Omdat ons redelike skaars hulpbronne het in hierdie deel van die Bosveld, water is 'n bietjie van 'n probleem. So ons kan nie te veel op 'n slag plant nie. Dit is hoekom ons verskillende gewasse plant reg deur die jaar om ons hulpbronne te beskerm. En ek dink met die besef van die waarde van hulpbronne het dit belangrik geraak om dit mense laat besef hoe belangrik hulpbronne is. Dis jou water en dis jou grond. En dit is hoekom ek na Real IPM begin kyk het. So die afgelope, kom ek sê 5 jaar, 5, 6 jaar wat ek al besig is met Real IPM se produk, het dit na vore gekom, mense grondkwaliteit en die grondgesondheid begin beter raak het. Die siekte, die pesdruk is laer en verder meer om produk reg deur die of gewasse reg deur die jaar te hê. Help ook dat mens 12 maande van die jaar kan werk gee vir jou werksmag.